Graad 11, Suurlemoen. Henry versus Pa. Hier is maklike 5 punte vir julle. Onthou dit vir Augustus, hierdie konflik. Die vraag bespreek die verhouding tussen Henry en sy pa. Formule 2, karakters plus konflik plus bewys. Henry wil musiek speel, hy soek sy vryheid. Die pa wil rugby en dissipline verwag van hom en hy soek gehoorsaamheid. Die konflik, generasieverwagtinge, die bewys, die pa sê hy moet soos 'n man optree. Henry voel hy word nie verstaan nie. Nog 'n vraag, nommer 2. Bespreek Henry se ma se rol. Die formule, hier kan ons sien die karakter 1, die rol 2, die bewys 3 en die effek. Die ma is 'n vredemaker tussen Henry en sy pa. Die rol verstaan albei kante. Beskerming van Henry. Die bewys, sy sê hom hy moet sy eie pad loop. Die effek, sy wys begrip plus liefde, maar kan nie die konflik stop nie. Save, stuur vir jou klas. Comment pa as jy daardie karakter vergeet het.